Wanneer ons verskillende berekeninge doen met vierkantswortels en eksponente, dan werk ons elke vierkantswortel en eksponent op sy eie uit, voor ons die tussenberekeninge doen. Met ander woorde, om die vierkantswortel van 16 te kry, moet ons van onsself vra, wat was 2 keer met homself vermenigvuldig om by 16 uit te kom? En dit is dan die getal 4. 4 maal 4 is 16. Ek bring my plus af. Dan die eksponent 3 word met homself vermenigvuldig. 3 tot die mag 2 beteken 3 word 2 keer gemaal. En 3 maal 3 is 9. Ek bring my minus af. En die vierkantswortel van 4 is 2. Want 2 vermenigvuldig met homself kom by 4 uit. En ek bring my maal af. En my 2 bly dieselfde. Nou gaan ek hakies om my vermenigvuldiging sit, want ek moet hom eers uitwerk. So ek gaan nog steeds skryf 4 plus 9 minus en 2 maal 2 is 4. Want ek werk altyd eers vermenigvuldiging en deling uit voor plus en minus, al is maal en deel aan die einde van 'n som. 4 plus 9 is 13, minus 4 is weer 9. En dit is dan verskillende berekeninge met wortels en eksponente.